Ons het nou lekker Paasnaweek gebeur, maar wat gebeur nou in ons lewe? Baie welkom. Ons gaan vanmôre 'n bietjie gesels en ek dink ons moet vanmôre met mekaar eerlik wees en ons 'n bietjie terugvoer kry van wat het in my lewe nou verander nadat Paasnaweek gebeur het. Het ek dit reg gekry dat ek so glo dat God met my op pad is, dat ek nie hierdie geweldige vrees het wat my dryf, of het ek 'n visie vir die toekoms? Ons gaan vanmôre net lekker gesels daaroor. Maar voordat ons gesels, kom ons word vir 'n oomblik stil en ons wy die oggend aan Vader. Here, baie dankie dat ons vanmôre by mekaar kan wees. Dankie vir u woord. Here, en waar ons vanmôre praat uit Johannes 20 waar hy aan die disippels verskyn. Geef vir ons genade, maar ook insig. Maar ook Here, dat ek die wil binne myself ontdek dat ek anders wil wees. Dankie dat ons dit vir u kan vra. Amen. Ons het hier oor Paasnaweek lekker reën gehad en Vrydagoggend het die son lekker geskyn en pa sê vir sy familie, ons gaan vanmôre kerk toe, hulle is op die plaas, maar die jongste seun is lekker omgekrap, hy so laat laerskool ouetjie. Want die hele week het dit gereën en dis vakansie en hy kan nie op sy perd ry nie en hy kan nie buitekant wees nie want dit is nat en dis modder en hy is net ontsteld en vanmôre is hierdie pragtige sonskynoggend en nou moet ons kerk toe gaan. Hy kan nie buite speel nie. En dan het ek gekyk na die weerberig en weerberig sê rondom 10:00, 11:00 se kant gaan dit weer begin reën en hy's ontsteld. Nou sit hy daar agter in die kar en hy brom in sy eie baard. Nou hou pa vir hom in die spieeltjie dop en pa sê vir hom, "Wat is dit?" Nee, sê hy kan nie verstaan hoekom ons vanmôre Goeie Vrydag met kerk toe gaan. Dit is so 'n lekker dag buitekant. Sy pa sê, "Want dit is pa Sondag." Nou sit hy weer, nou sien sy pa weer, hy sit weer 'n bromme agter op die sitplek van. Hy is ongelukkig in sy hart. Sy pa sê vir hom, "Ek sien jou hartjie is nie lekker nie. Praat met my. Wat is nou met jou hart aan die gang?" Hy sê, "Pa, ek het nie tyd om al die goed te doen wat ek wil doen nie." "Wat so goed is dit?" vra pa. Hy sê, "Die feit dat ek kan perd ry, pa, en alles en net nou as ons van kerk af kom, dan gaan dit weer reën. En ek wou net so graag by alles uitgekom het." Sy pa sê, "Maar dis pa Sondag, ons moet kerk toe gaan." Sit weer dan. Pa sê vir hom, "Sê hard, moenie daar in jou baard sit en brom nie." Hy sê, "Pa, ek weet al reeds wat die dominee gaan sê, want hy sê dit elke jaar, Jesus Christus is dood." So, ek verstaan die frustrasie in sy hart, dat hy geweet het wat die dominee gaan sê, en hy kon regtig die boodskap gemis het. Maar die groot vraag, wat ek vanmôre weer vra, is, na Paasnaweek met jou gebeur het, nadat ons alles beleef het, is Jesus Christus nog vir jou dood? Of het ons begin leef volgens Paasondag wat verby is, Opstandingssondag waar Jesus uit die dood uit opgestaan het, dat hy my lewe kom verander het? Het ek dieselfde vrees as 2 weke terug? Of dieselfde hoeveelheid vrees? Is ek nog steeds in 'n wêreld vasgevang waar my lewe nie vir my lekker is nie, waar ek net oorleef van dag tot dag? Maar die belangrike ding is, dis nie waar my storie hoef te stop nie, dat ek Paasnaweek verkeerd gevier het nie. Ek dink wat belangrik is, dat ons vanmôre kyk na wat na Paasnaweek gebeur het, en hoe die gebeure na Paasnaweek in die hand van Vader sy disippels verander het, en daar's 'n progressie, daar's 'n proses wat gebeur, en ek wil vanmôre dat ons saam lees uit Johannes hoofstuk 20, en ons gaan van vers 19 af saam lees. En daardie Sondagoggend was die disippels by mekaar, hoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, "Vrede vir julle." En nadat hy het gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. "Vrede vir hulle," sê hy weer vir hulle. "Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook." Nadat hy het gesê het, blaas hy oor hulle en sê, "Ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. En as julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie." Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, "Ons het die Here gesien." Maar hy sê vir hulle,
as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger steek in die spyker steek nie en my hande nie steek in sy sy nie, sal ek dit nooit glo nie. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en sê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit hier in my sy en moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê toe vir hom, my Here en my God. Ek wil dat ons vanmôre by 3 dinge stil staan en die een volg op die ander ene. En ek moet verstaan hoe die een op die ander een volg en wat die impak daarvan op my lewe is. En ek dink die eerste plek waar ons moet stil staan is dat in die teenwoordigheid, in die ware teenwoordigheid van Christus verander vrees na vrede toe. En ons kan nou mooi in die Bybel kyk en ons sien dat hulle agter geslote deure was want hulle was bang vir die Jode. Hulle was bang dat hulle ook vervolg gaan word. Jesus is nou vervolg en hulle het al weggekruip en hulle het in 'n sekere sin baie klein begin lewe omdat hulle bang was. Hulle het nie in die openbaar vreeslik beweeg nie. Maar ek dink die kenmerk van hulle lewe is dat hulle klein begin lewe. Hulle het net mekaar kontak gehad. Hulle het met ander mense kontak gehad nie. En toe Jesus aan hulle verskyn, sê Jesus aan hulle die woorde, vrede vir julle. En hy sê dit in vers 19, hy sê dit in vers 21, 'n tweede keer vir hulle, en dan is hy 8 dae later aan hulle verskyn, sê hy weer in vers 26, vrede vir julle. En ek dink ons moet bietjie gaan stil staan, ons mekaar vra, wat beteken dit? Wat beteken vrees? Vrees beteken dat 'n mens onseker is of jou omstandighede of jou omgewing jou met sagte hande gaan hanteer. Vrees is onsekerheid oor hoe die toekoms gaan lyk. En vrees is dat jy dit nie gaan kan hanteer nie. Ek kan nie aan iets anders dink wat vrees veroorsaak nie. Ek onthou toe ons op skool was en jy het nie jou huiswerk gedoen nie, dit was nog die dae toe ons lekker pak slaag kon kry. Was jy bang geweest, jy kry pak slaag dat jy jou huiswerk gedoen om die uitkoms van omstandighede te verander. Nou, kyk gou 'n bietjie na die vrees wat elkeen van ons elke dag in ons hart dra. Wat 'n vrees het ons? Ons het 'n vrees oor ons direkte familie, ons direkte mense, dat jy miskien in 'n karongeluk kom of dat daar iets gebeur met jou wat sleg is. Of dat daar huisbraak is of ons kan dit 'n klomp vrese noem. Ons het 'n vrees as ons by ons werksomstandighede is dat ek my werk kan verloor want ons weet goed verander vreeslik. Jy het 'n vrees dat ander mense bo jou gaan uitstyg, jy met jou bes doen om voor te wees en om voor te lyk alhoewel jy baie keer nie so voel nie. Ons het 'n vrees oor letterlik alles. Ons het 'n vrees oor die toekoms. Gaan ek kan aftree? Gaan my kinders goed genoeg groot word? Gaan alles? Ons het net 'n vrees oor alles. En ek wil môre gou 'n aanhaling maak. 'n Ou met die naam van Charles Stanley het op 'n stadium 'n aanhaling gemaak wat hy sê, peace doesn't come from the absence of trouble, but it comes from the presence to Christ, of presence of Christ. Ons moet vir onsself vra, hoe lank wil ek nog bang wees? Van die disippels was bang, maar die oomblik, die eerste reaksie wat Jesus het, by albei geleenthede, en dit was so belangrik dat hy herhaal het gesê, vrede vir julle. So ek moet vanmôre eers myself vra, wat is dit wat maak dat ek die heeltyd gespanne is, dat ek die heeltyd on edge is, die heeltyd, want die Bybel sê vir ons baie duidelik, ware liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf. Daar's nog nie volkomme liefde waar vrees is nie, want dit verwag straf. En dis presies wat Jesus verstaan toe hy met die disippels praat, wat hy sê vir hulle vrede. En hierdie woord vrede wat Jesus vir hulle gee, is nie 'n groet soos hallo, die Hebreëse kultuur van daai tyd was, die Nuwe Testamentiese kultuur, dat hulle mekaar gegroet het met die naam Shalom, met die woord Shalom, wat beteken het vrede. Hierdie is nie net 'n vrede vir julle nie, dis nie net Shalom nie. Hierdie is die teenwoordigheid van Christus
En die teenwoordigheid van Christus is so skoon, so heilig, so rein, dat Christus se teenwoordigheid onmiddellik vrede in hulle harte sit. Die oomblik as jy in Christus se teenwoordigheid kom, kry jy hemelse vrede, vrede wat jou verstand te bowe gaan. En dis wat hier gebeur. Hierdie wonderlike ding van Christus Jesus se heilige verskyning aan hulle en sy heilige teenwoordigheid, en in sy heilige teenwoordigheid verdwyn vrees, want vrede verdryf vrees. En as ek nou vandag vir onsself die vraag vra, hoe het jou lewe verander na Paasnaweek? Het jou lewe enigstens verander? Sit jy nog steeds agter 'n toegesluite deur, want jy is bang vir die wêreld, jy het die deur van jou hart gesluit, en jy kruip lekker weg daar, jy wil so onsigbaar as moontlik wees, want jy is so bang vir dit wat rondom jou kan gebeur. Is dit nie miskien tyd dat jy jou hart oopmaak, regtig oopmaak nie? Dat jy vir Jesus Christus regtig innooi, want die vraag is, kan sy heilige teenwoordigheid vandag dieselfde funksie in my en jou lewe vervul, as wat dit vervul het in die gedeelte in Johannes 20 wat ons gelees het? Natuurlik, hy is nog net so heilig as wat hy daai tyd was, hy het nog presies dieselfde mag wat Vader aan hom gegee het, wat hy daai tyd gehad het, en hy het nog steeds die toegang tot jou hart. Is dit nie tyd dat jy jou hart oopmaak, Christus in sy volle heiligdom in jou lewe innooi, en dat die vrede wat hy in jou lewe uitspreek, 'n blywende vrede sal wees, wat die donkerte van vrees vir eens en vir altyd verdryf nie. Maak jou hart oop, dat die ware Christus in jou hart inkom. Nie liewe Jesus van jou kinderbybel, maar Christus in die volledigheid van opgestane Heer. Die tweede ding wat ek wil praat, en as mense op die tweede ding kom, verstaan jy kan nie na die tweede een toe oorgaan, as die eerste nie daar is nie. Jy kan nie van ongeloof na geloof te oorskuif, as daar nie vrede is nie. As daar nie 'n ware vrede in jou hart is nie. En ek wil net so 'n paar verse lees, om onsself te herinner van Thomas, vers 25, die ander disipels sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar Thomas sê toe vir hulle, as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vingers in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek dit nooit glo nie. En dan kom vers 26, en 8 dae later was Jesus weer die disipels, en Thomas was by hulle, en alhoewel die deure gesluit was, ons sien weer die hele ding, Jesus groet weer, en hy sê vir hulle, vrede. En toe sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand, en steek dit in my sy, en moenie langer ongelowig wees nie. Beteken ongeloof in hierdie sin, dat Thomas nooit in Christus geglo het nie? Ons vertaal partykeer die woord ongeloof met, iemand is ongelowig, iemand wat nie in God glo nie, wat nog nooit in God geglo het nie, en wat ook nie in God se almag glo nie. En aan die vraag kom hy vir Thomas vra, wat een van die 12 was, wat hom gesien het, wat saam met hom opgetree het, hoekom sê hy vir Thomas, moenie langer ongelowig wees nie? Want as daai vrede van Christus en die heiligheid van Christus in jou wese inkom, ongeloof is nie om nie in Christus te glo nie. Thomas het in die Here geglo. Ongeloof is omdat Thomas geweier het om in die wonderwerk te glo wat Christus opgestaan het. En dan sê Thomas, en dan sê hy vir hom, en hy sê, moenie langer ongelowig is nie, maar wees gelowig. En dan hierdie pragtige verklaring van Thomas, my Here en my God. En dan wil ek by die laaste gedeelte net stil staan, dat 'n mens sal skuif van onsekerheid na sekerheid toe. Onsekerheid oor die toekoms na sekerheid in die toekoms. En om dit te kan doen, moet ons weer teruggaan na vers 21 en vers 23 toe. En nadat hy sy hande vir hulle gewys het, sê vers 20, sê hy in vers 21, vrede vir julle, het hy weer vir hulle gesê.
By ander woorde, die reding van vrede is 'n groot ding in ons hart. Dat vrees maak ons lam om op te tree. En om van onsekerheid na sekerheid in die toekoms te skuif, moet jy vrede hê, jy moet ophou bang wees. En dan sê hy die woorde, het hy weer vir hulle gesê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En dis hierdie pragtige beskrywing waar Jesus sê, maar Vader het my gestuur na julle toe met vrede. Jy kan nie die agent van vrede word in ander mense se lewe as jy nie self vrede in jou eie stelsel beleef nie. As jy nie vrede beleef nie, dan is jy besig om daar te dryf aan die kant van ongelowigheid, want jy glo nie in die almag van God in jou lewe nie. Kry vrede sodat jy geloof kry, sodat dit die ding word wat jy vir ander mense kan gee. En dan hierdie wonderlike ding wat hy dan sê, ontvang die Gees. Hy sê, as julle vir mense hulle sondes vergewe, word hulle deur God vergewe. En as julle nie vergewe, word hulle nie deur God vergewe nie. Die onbeskryflike belangrike ding wat ek myself moet herinner. Ons het laasweek met mekaar gepraat, opstandingssondag, wat die disippels, of wat die fariseërs vir Jesus kwaad was, omdat hy vir die lamman gesê het, jou sondes is jou vergewe. Na Paasnaweek het hy hierdie kragtige genadedaad na my toe oorgedra, dat ek ook vir mense kan sê, jou sonde is jou vergewe, en Vader in die hemel sal die persoon se sonde vergewe, as jy dit opreg uitspreek. Maar as jy dit nie doen, kan dit nie gebeur nie. Vader stuur jou uit, soos hy sy disippels uitgestuur het, om op te hou bang wees, om die gesagdraande vrede aan ander mense te leer. Hy vra vir jou, hou op bang wees. Hy vra vir jou, hou op ongelowig wees. Hy vra vir jou, hou op onseker wees. Gaan in hierdie wêreld in en deel hierdie vrede wat jy in jou hart het. Vrylik, verniet aan almal wat dit soek. Mag Vader vir jou genade gee daarvoor. Here, dankie. Dankie dat U my so waardig ag. Dat U in my lewe so 'n geweldige impak het. Here, dat ek sal besef, maar my lewe kan nie verder gedryf word of gestop word deur angstigheid, deur vrees nie. Maar dat U vir my 'n lewe gee met vrede wat alle verstand te bowe gaan, dat ons dit nie eens kan verstaan nie, Here, dat ons nie eens dit vir iemand kan beskryf nie. So groot vrede sal oor my hart en oor my denke wag hou. En dit maak, Here, dat ek gelowig kan optree en dat ek dit vrylik met almal kan deel, want dit is so geskenk dat ek dit nie meer vir myself kan hou nie. Geef vir my die moed dat ek U vrede ontvang. Amen. Mag jy 'n wonderlike week hê. Mag Vader vir jou seën met sy seëninge. Mag Vader vir jou vrede gee wat jy nie verstaan nie. Mag jy jou hart oopmaak en laat jy nie blind is of doof is vir hierdie vrede wat God vir jou wil gee nie, en mag jy in vrede lewe. Ontvang Vader se seën. Onder op die skerm kan jy ook 'n bydrae maak as jy wil, en mag die Here in hierdie na-Paastyd vir jou die vrede gee, sodat as ons by Pinkster kom, die uitstorting van die Heilige Gees, ons gereed sal wees daarvoor. Lekker dag.